Goeiemôre broers en susters, ook vanoggend op 'n heerlike, koue, fris, varse sondagoggend. Baie welkom ook vanoggend in ons erediens. Ek hoop dat u ook dit so saam met ons sal ervaar en dit vir u ook 'n positiewe boodskap sal bring en dat ons ook so in die geloof saam met mekaar kan groei. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons skriflesing vanoggend, broers en susters, kom uit die Ou Testament uit. Ons gaan 'n bietjie die Ou Testament uit lees daar in 1 Konings 19. 1 Konings 19 vanaf vers 1. Elia vlug vir Isebel. Agab het vir Isebel vertel wat Elia alles gedoen het, ook dat hy al die profete om die lewe gebring het. Toe het Isebel 'n boodskapper na Elia toe gestuur om vir hom te sê, mag die gode my om die lewe bring as ek nie môre teen hierdie tyd met jou gemaak het, soos wat jy met die profete gemaak het nie. Elia het bang geword en terwille van die lewe gevlug. Toe hy by Berseba in Juda kom, het hy 'n slaaf agtergelaat. Hy het self egter 'n dagreis ver die woestyn ingegaan. Daar het hy onder 'n besebos gaan sit en gewens hy gaan dood. Hy het gesê, nou is dit genoeg, Here. Neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders nie. Toe gaan hy lê, en daar onder die besebos het hy aan die slaap geraak. Toe hy hom kom kry, skud 'n engel aan hom en sê, word wakker, eet. Toe hy opkyk, sien hy by sy kop roosterkoek wat op warm klippe gebak is en 'n kruik water. Hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Die engel het 'n tweede keer aan hom geskud en gesê, word wakker, eet, anders sal die pad vir jou te lank word. Toe staan hy op en hy eet. En deur die krag van die kos kon hy 40 dae en 40 nagte lank loop tot by Horeb, daar by die berg van God. Hy het in die grot ingegaan en die nag daar deurgebring. Toe het die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Hy antwoord toe, ek het my met hart en siel aan U saak gewy, Here, U die almagtige God. Die Israeliete het die verbond met U verbreek, hulle het U altare afgebreek en U profete doodgemaak. Net ek alleen het oorgebly. En hulle soek my om my ook om die lewe te bring. Maar die Here sê vir hom, kom uit en gaan staan op die berg voor my, die Here, ek wil verbygaan. Skielik was daar 'n baie sterk wind wat die berg stukkend geruk het en die rotse gebreek het voor die Here, maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing, maar in die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur, maar in die vuur was die Here ook nie. En na die vuur was daar 'n fluistering in die windstilte. Toe Elia dit hoor, het hy sy gesig met sy mantel toegemaak en by die bek van die grond gaan staan. Toe hoor hy 'n stem wat vir hom sê, wat maak jy hier, Elia? En hy het geantwoord, ek het my met hart en siel gewy aan U saak, Here, U die almagtige God. Die Israeliete het die verbond met U verbreek, hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak, net ek het oorgebly en hulle soek my om my ook om die lewe te bring. Maar die Here sê vir hom, draai in jou spore om na die Damaskus woestyn toe. En as jy daar aangekom het, moet jy vir Gasiel salf tot koning van Aram. Jy moet ook vir Jehu seun van Nimsi salf tot koning van Israel en vir Elisa seun van Safat uit Abel Mehola moet jy self tot profeet om op jou op te volg. Dan sal dit so wees. Die Gasiel se swaard vryspring, Jehu sal hom doodmaak. Wie Jehu se swaard vryspring, Elisa sal hom doodmaak.
maar ek sal in Israel die 7000 laat oorbly, wat nie die Baalbeeld aanbid het nie. Net tot sover. Gelukkig is ons wat hierdie woorde hoor, dit glo, maar ook in ons harte bewaar. Liewe broers en susters, miskien was u ook al in u lewe daar waar Elia vandag is. Dalk was u ook al moeg en teneergedruk en moedeloos en totaal en al moeg vir die dinge wat om ons besig is om te gebeur. En al wat jy wil doen is om jou kop toe te trek en te wens, almal wil ons net vandag uitlos. Of dalk nog 'n bietjie erger. 'n Mens wens, jy was dood. En weet jy broers en susters, dit kan met enige iemand gebeur. En dit kom oor jou op 'n tyd dat 'n mens baie keer die minste verwag. Want kyk ons na die verhaal van Elia en ons blaai so 2 bladsye terug, dan sal ons 'n heel ander Elia hier aantref. In Hoofstuk 17 sê Elia vir die goddelose koning Agab dat dit nie weer sal reën nie, behalwe as hy wat Elia is, so sê. En dan gaan kruip hy weg in die kritspruit waar die Here vir hom gesorg het en die kraaie vir hom kos gebring het. En toe die spruit ook opdroog vanweë die droogte, gaan Elia en hy gaan bly by die weduwee in Sarfat. En op sy woord het haar olie en haar meel nooit ooit opgeraak nie. En hier kom ons in hoofstuk 18. En vat Elia, man alleen, 450 Baalpriesters van Isebel en 400 Aseria priesters aan, en kom hy teen hulle te staan op die berg Karmel. En almal ken hierdie verhaal, 'n verhaal van oorwinning, die verhaal van die offer wat die Here met vuur verteer het op sy gebed. En dan roep die hele volk uit, maar die Here is God, die Here is God. Want al die afgodsdienaars en al die afgodspriesters is doodgemaak. En toe het Elia gebid. En God het reën gestuur. Die laaste vers van hoofstuk 18 sê dit so mooi. Die mag van die Here het Elia besit geneem en hy het sy mantel opgebind en voor Agab se wa uitgehardloop tot waar die pad uitdraai na Jesreel toe. En dan kom ons by hierdie verhaal wat ons vanoggend saam gelees het. Hier waar Isebel vir Elia laat weet dat sy doodsvonnis klaar gevel is, dat hy gaan sterf, dat sy seker sal maak dat hy doodgemaak sal word. En is dan asof Elia net moed opgee. Asof Elia net nie meer krag het om aan te gaan. Elia pak op. Hy vat al sy goed en hy vlug ver suid. Hy vlug tot ander kant Berseba. En daar gaan sit Elia onder 'n besebos en hy wens hy was dood. Hy sê vir die Here, nou is dit genoeg, Here. Neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders. Nou is dit genoeg, Here. Neem my lewe. En daar lê hy onder 'n besebos, moeg, klaar, nie meer lus om aan te gaan of om enigiets te doen. Maar die Here is nog nie klaar met Elia nie. Die Here stuur 'n engel na Elia toe wat hom wakker maak en vir hom kos gee. Elia staan op en tog strompel hy verder voort na die Sinaï woestyn. Daar waar hy hoor het homself gaan tuis maak. Op daardie selfde berg waar die Here aan Moses verskyn het. Ons lees nie hoekom het Elia juis Horeb toe gegaan. Dalk het die Here hom so toe gestuur of dalk het Elia so toe gegaan in die hoop dat hy ook
soos Moses vir God sal ontmoet en kan sien. Want in vers 9 lees ons, dat hy die grot ingegaan het. Daar blyklike verwysing na die grot waar Moses ingegaan het, toe God aan hom verskyn het. Elia wou net 'n plek kry waar hy kan rustig wees, waar hy homself weer kan vind, waar hy weer sy God kan ontmoet. En daar, by daardie einste grot, vra die Here vir hom wat hy daar maak. God vra vir hom, hoekom is hy daar? Hoekom is hy so ver weg van Israel waar die Here hom wil gebruik? En Elia skud net sy kop en hy sê vir God, maar ek het met my hart en my siel gewy aan U saak, Here Almagtige. Maar die Israeliete het die verbond met U verbreek. Net ek alleen het oorgebly. Eintlik, broers en susters, kan ons dit so maklik en so eenvoudig stel. Al wat Elia hier eintlik sê, is Here, ek alleen het agtergebly. Ek is die enigste een wat oorgebly het. Eintlik sit Elia daar in 'n grot op die berg Horeb, daar waar God aan Moses verskyn het, en Elia kry homself jammer. Elia sit op 'n hoopie, en hy hoop maar God sal verstaan. Maar dan kom God, en luister mooi, hoe antwoord God hierdie lewensmoe profeet van hom. Hy antwoord hom, en hy sê, Elia, kom uit, en gaan staan op die berg, daar voor my die Here. Ek wil verbygaan. Broers en susters, hy nooi nie vir Elia uit om op te staan, homself uit hierdie lewensmoe sak en as posisie uit te ruk nie. Hy nooi hom nie om saggies uit te kom nie, hy beveel. Elia, kom uit. Gaan staan op die berg voor my, want ek, die Here jou God, wil verbygaan. En op so 'n manier wil God vir Elia nuwe moed en krag gee. Maar hoe lyk die God wat vir Elia uit die diepste dele van die ellende opgetel het? Terwyl Elia daar staan, moedeloos, dink vir al die dinge wat met hom aangaan en wat met hom en die volk gebeur het. Kom maar skielik 'n baie sterk wind wat die berg stukkend ruk en die rotse voor die Here breek. En Elia het seker gedink terwyl hy daar gestaan en bewe het, ja, dis wat ek nou nodig het. Ek het die krag van God se gees wat soos 'n wind deur my lewe waai nodig. Maar in die wind was die Here nie gewees nie. En toe kom maar 'n magtige aardbewing soos destyds toe God aan die volk by Sinaï verskyn het. En Elia het daar gehoop, God laat die aarde ruk en bewe, sodat die mense tot geloof sou kom, dat hulle wakker geskud sou word en weer begin glo. Maar in die aardbewing was die Here ook nie. En toe kom daar 'n wind. En voor daardie wind kom daar 'n vuur wat brand en alles om hom verteer. Alles gaan op in vlamme. Dis net vlamme en as en verbrande hout waar jy kyk. En Elia het seker gehoop dat God se vuur sal sy vyande verbrand, soos wat hy destyds gedoen het by Sodom en Gomorra. En daardie vuur was die Here ook nie. Maar eers in die fluistering van die windstilte het dan Elia iets van God se teenwoordigheid aangevoel. Nie in die opspraakwekkende en die onsagwekkende, nie in die vreesaanjaende dinge nie. In 'n sagte, rustige aandbriesie het Elia God se teenwoordigheid gevoel. Weet jy, broers en susters,
Ons almal het 'n behoefte daaraan om God te beleef. Ons almal wil graag sy heilige teenwoordigheid ervaar. Elia was nie anders as u en ek nie. Maar tog was dit nie in iets buitengewoon wat hy God se teenwoordigheid aangevoel het nie. Dit was eintlik eers toe daar niks buitengewoon gebeur het nie, dat Elia iets van God beleef het. En ek wonder of ons nie dikwels 'n ervaring van God verlatenheid het, omdat ons op die verkeerde tekens van God wag nie. Omdat ons God op die verkeerde plekke gaan soek en hoop om daar te vind. Om God in die buitengewone dinge raak te sien en te vra dat hy homself daar sal openbaar. Of om God in hierdie opspraakwekkende groot dinge soos aardbewings en tsunamies en sterk winde. Ons wil ons God daar kry. Ek moet my nie vanoggend verkeerd verstaan nie. God kan op sulke maniere, op sulke buitengewone omstandighede, ook aan ons verskyn. Hy kan met ons daaroor praat, maar God klink dikwels heeltemal anders as wat ons dink en as wat ons hom sien. En ja, broers en susters, ons sien hom nie altyd in wondergenesings en massa bekerings nie. Maar daar wat 2 of 3 in sy naam is, daar sien ons hom. Daar waar u vanoggend in die warmte van u huis saam met die kinders en saam met die eggenoot dalk sit en hierdie erediens bywoon, daar is God saam met u. Ons sien hom baie keer in die glimlag van 'n kind. Ons sien hom in die skoonheid van 'n sonsondergang. Ons hoor hom in troostwoorde vir iemand wat omgee. Ons hoor hom vanoggend in sy woord, waar hy met u en met my gesels. En ja, natuurlik moet ons dit ook nie miskyk nie, dat Elia God eers gehoor het, toe hy stil geword het. Toe hy 'n fluistering in die windstilte geword het. Want in die geharrewar van ons besige lewens, ons God moeilik hoor. Want ons is so besig met dit wat daar is. Ons is so besig met die dinge wat soveel geraas maak, dat ons as mense vergeet het om tyd te maak om stil te word in God se teenwoordigheid, as ons hom wil hoor. En dit het die afgelope tyd maar bietjie verander. Want u en ek is tot stilstand geruk. Ons is gebreek. Ons is gestop. Om dalk net weer bietjie vir God op te soek in daardie windstilte. Te hoor wat hy vir ons wil sê, waar ons en ons families alleen is. Dalk vir ons rustig wil maak, soos wat Elia daar in die grond gaan word het. Want God klink baie keer anders as wat ons dink. Ook in sy spreuke klink hy anders as wat ons sou verwag het. Want as God met 'n lewensmoe profeet praat, wat sê hy? Toe maar, arme Elia, ek verstaan mos jou depressie. Hier is vir jou 'n gawe aftreepakket. Jy is mos moeg, jy kan mos nou 'n bietjie gaan rus. Dis wat Elia wou gehoor het. Hy wou gehoor het, hy kan sy goedjies pak en in 'n boks sit en hy kan agteroor kyk en sê dat God se water nou oor God se akker kan loop, want ek is nie meer God se profeet nie. Maar God sê vir Elia, Elia, draai in jou spore om.
sal ons heel waarskynlik baie lank wag. Want dis nie wat God met ons maak. Sy stem klink veral op wag. Daar waar ons stil word voor hom, of met gespitse oorde deur die lewe gaan. Waar jy in biddende afhanklikheid voor hom leef, mag ons die stem van die Here op ons eie unieke maniere hoor, daar waar ons besig is om vir hom te lewe. Mag ons vandag, wat dalk moedeloos is, dalk moeg is, wat dalk geïrriteerd is, dalk daar op die berg, vir God in die fluistering van die wind stil te hoor, en saam met hom hierdie pad stap. Kom ons raak ook stil, ons gebed, en ons hoor en beleef God se teenwoordigheid. Kom ons bid saam. Here, ons word vanoggend stil voor U. En Here, dank ons U dat ons in stilte ook U naam kan aanroep, maar ook U teenwoordigheid kan voel. Ja, Here, ons soek U in groot dinge. Ons verwag U in magtige en groot situasies. Maar Here, vanoggend kom 'n kind dalk na ons toe en gee ons 'n soentjie. En daar is U. Ons telefoon lui dalk. En dis 'n lang verlore vriend. En daar is U. Daar's 'n boodskap wat na 'n ou mens gestuur word. En dis haar kinders wat net wil hoor hoe gaan dit met haar. En daar is U. En Here, daarom bid ons dat U ons nou ook rustig sal stem. Here, dat ons stil kan geword in onsself. En dat ons U teenwoordigheid kan soek en kan voel, kan ervaar, ook in die klein dingetjies van ons lewens. Mag ons, Here, U ook ervaar soos wat Elia U ervaar het. En dat ons ook so oop sal wees, dat U ons sal gebruik waar U ons nodig het, soos wat U met Elia gemaak het. Dankie, Here, dat U die fluistering van 'n windstilte ons vandag ook tot by U kan roep, dat ons by U voete kan sit en ons kan stil raak. En Here, so lê ons ook vandag vir die toetjie voor U voete neer. Here, 'n kollega in die dorp, iemand waarvoor ek soveel respek het, iemand sal met wie ek 'n lang pad stap. Here, ons bid vir hom, dat U hom sal gesond maak op U manier. Dat U hom ook sal rustig maak. En dat hy sal weet, dat U hom nie in die steek laat. Dat U hom sal dra. En hom sal krag gee. En elke dag na hom sal omsien. Want hy en ek is dalk waar Elia is. Dalk moedeloos. Dalk moeg. Here, maar tog sal U ons krag gee om aan te gaan. Dra die gesin. Vir dan die menietjie en ook die gemeente. Here, dat U saam met hulle hierdie pad stap. Dit weet ons. Dankie, Here, dat ons hulle in stilte voor U kan neer en U met hulle sal wees. Dankie, Here, vir U goedheid, U liefde. Amen. Die Here sal U seën en U beskerm. Die Here sal tot U redding verskyn en U genadig wees. Die Here sal die gebede verhoor en aan U sy vrede gee, van nou af tot in alle ewigheid.